Het jy al mense oor praat oor hoe fake Christene is? Of dat jy nie moet besigheid doen met Christene nie, want hulle doen jou altyd in? Of hoe genaamd dat jy net al gehoor het dat Christenskap baie keer so negatieve konnotasie het? Ek het al menigte gesprekke met mense gehad en hulle vertrou nie meer Christene nie. Die rede hoekom is, Christene dra nie altyd die vrug wat by hulle bekering pas nie. En wat eintlik dit vir jou sê is, nie almal wat sê hulle is een Christen nie. Nie almal wat sê hulle is wedergebore nie. Ek wil van jou vra, moenie al die skape onder dieselfde lem skeer nie, soos hulle sê. Want Matteus 3 vers 8 sê, dra vrug wat by jou bekering pas. Bear fruits worthy of repentance. Repentance is 'n belangrike ding. Jy het tot omkeer gekom, jou hart vir die Here gegee. Hy maak jou 'n nuwe mens. Jou uitkyk op die lewe is anders, jy lewe vir hom en nie meer vir jouself nie. So as jy weer gekonfronteer word met so iets, of jy sien iemand, weet jy dat in Korintiërs sê die Here vir ons, want ons sê altyd, moenie judge nie, moenie judge nie. Uit konteks uit. Korintiërs praat van, jy moet dies judge in die huishouding van Christus, die mense wat in die kerk is, die Christene. Ons moet mekaar oordeel en aanspreeklik hou en sê, hoorie, as iemand uit lyn uit gaan en hy claim om 'n Christen te wees, jy moet hom aanspreek. Jy moet sê, hoorie bra, is jy legit of nie? Wat is jou story? Kan ons 'n pad stap? Ek sien ons goed in jou lewe wat nie Bybels is nie, dit pas nie by jou bekering nie. Waarmee is jy besig? Kom ons stap 'n pad, kom ek bid vir jou. Wil jy regkom? Verstaan? Partykeer is dit in ons geval so, iemand moet met ons kom praat en sê, hierdie ding glo ek net nie hoort in jou lewe nie. En dis waar ons kom by, Christenskap in sy regte vorm is beautiful, dis mooi, dis rein, dis skoon, dis 'n pad saam met Christus. Daar is 'n alternatiewe tipe fake Christenskap ook daar buite, want almal kan net sê, hulle is 'n Christen. Suid-Afrika se statistieke dink ek meer as 80% van mense is Christene, maar is waarskynlik net 20% van mense wat regtig die vrug dra wat by hulle bekering pas. Dis my plek om te sê nie, dis God se plek, maar my punt is, ek wil jou aanmoedig, wees die regte weergawe van 'n kind van God, 'n Christen. Jy weet, hê daai verhouding met hom, dis real, dis nie fake nie, ja, jy gaan foute maak, ja, jy gaan ook sondig, maar dit moenie 'n leefstyl word nie en dit moenie okay wees nie. Jy stap, dit is 'n proses van heiligmaking wat God met jou en my wil stap en ons moet mekaar in 'n goeie mate, in liefde oordeel as ons sê ons is Christene. Dies buite die huishouding van Christus, dies na wie toe ons moet uitreik, dies wat nog die boodskap moet hoor of moet ervaar, hulle is, daar is 'n ander tipe oordeel daar, daar oordeel ons nie, want hulle het nog hierdie lig gesien nie. Dis tussen hulle en God en hulle gewetes en al daai, ons vertrou, ons kan hulle aanraak en die Here gaan hy werk doen, maar my punt is net dit, wees real met jouself. As jy sê jy is 'n Christen, dra die vrug wat by jou bekering pas, Matteus 3 vers 8. Geseënde dag vir jou, vat vas, ek glo in jou, en jy is God se kind. Make it count. Cheers.